Die suiwering van rou water met maksimale doeltreffendheid, geen skadelike chemikalieë nie en teen aansienlik laer koste is ons visie. Ons produk Viprovac is wetenskaplik gevalideer in die laboratoriums van die Universiteit Stellenbosch, een van Suid-Afrika se mees gerespekteerde navorsingsinstelling, en getoets in afvalwaterbehandeling aanlegte in samewerking met 'n toonaangewende geakkrediteerde internasionale maatskappy wat spesialiseer in watersuiwering en ontsmetting. Tradisionele ontsmettingsmiddels soos chloor kom teen hoë koste en dra ongewenste risiko's. Hulle produseer gevaarlike nuwe produkte en slaag dikwels nie daarin om weerstandige patogene uit te skakel nie. Viprovac se unieke koper en sink mineraalformule het tot 99% doeltreffendheid teen bakterieë soos E. coli en coliforme getoon, selfs teen hoog verdunde konsentrasies en in so min as 90 minute tydens beheerde toesig. Uitgebreide laboratoriumstudies en veldproewe bevestig Viprovac se breë spektrum antimikrobiese, antivirale en swamdoder prestasie, terwyl dit aan streng omgewings- en veiligheidsstandaarde voldoen. Teen aanbevole dosisse is Viprovac bewys nie giftig vir mense, diere en ekosisteme. Die mineraalgebaseerde samestelling laat geen skadelike chemiese oorblyfsels agter nie, wat deurlopende beskerming en gemoedsrus bied. Vir meer inligting, kontak ons ervare adviseurs by info@viprovac.co.za of besoek www.viprovac.co.za.